Welkom by episode 19 van Geselsnet Nuus. Maggie, welkom by episode 19. Kan nie glo sy Ek ons moet- verder hoor. Ek moet jou groet, want iemand het gesê, julle nuus begin altyd, julle begin sommer net. Groet julle nie eers mekaar nie. Sê, julle, ons verwelkom julle, welkom Maggie. Mense besef nie, ons bespreek eintlik hierdie nuus lank voor die Voor tyd. dit. Ons lyk soos akteurs wat vir die eerste keer Ja, hoor. so ons het mekaar al gegroet en so moenie bekommerd wees nie. Ons is nie onvriendelik nie. Môre Rian, en het jy nog 'n Goeiemôre, mooi Maggie. week gehad? Ek het 'n lekker week gehad. Ek slaap net nie lekker nie, maar dit is nou maar van lang stories met mense wat gebreekte By arms. armpies het. Ja. Ja, en dink jy gaan 'n mooi naweek hê? Ek dink dit gaan 'n baie lekker naweek wees. 'n Cool naweek. Ek het gesien Ek het gesien op die weer en 'n mens kan voel dit is kouerig. En ek wou weer my dikbaadjie aangetrek vandag, Ja. toe dink ek die mense gaan dink dis al klere En wat as die ek mense rade hoor, nat. ja, as die mense hoor daar's so 'n fan ding in die agtergrond, ons het die blaasheater daar in die hoekie aan vir die mense wat koud kry. Maar ja. Kom ons praat oor die nuus. Laat ons Die interessante begin. ding, Uiteindelik, ons het gewonder wanneer gaan die dag aanbreek dat ons Matlosana Meyer steps down amid allegations. Traktat. Ja, hy het uiteindelik dis blykbaar in 'n brief gedateer op die Junie die 24ste Okay. dat hy nou offisieel nou bedank het, maar hy sê ook hierso, however, Tsolela said his resignation was not an admission of guilt but merely to allow due process to take effect. Het ons dit nie al van tevore iewers So hy hou anders aan eintlik sy skuld ontken, Ja, verstaan ek? daai R100 000 wat in sy persoonlike rekening inbetaal het, inbetaal is, sê hy is vir die election proses gewees. So. Maar ons het daai sinnetjie al van tevore gehoor. Maar ja, ons Wat dink los jy dit het hy nou. gedoen in die election om daai geld te verdien? Ek weet nie, dalk het hy like my stickers. Goed, kom ons laat dit Ons los dit daar, so ons gaan nie verder praat nie. Laat ek hierdie blaaie net weggooi want hulle is in die pad. Nou ongelukkig die slegte van slegte Dag stukkies sit Maggie. nuus. Wy, Maggie, funny. sit jy gemaklik. Wag, ek gaan my regmaak. Dan sê, let's do it. Verlede jaar, nou ons praat nou van die 2023 periode, 2022 tot 2023, was klaar, wel Noordwes provinsie, was die provinsie met die tweede hoogste unemployment, die werkloosheidssyfer. Ongelukkig, hierdie jaar, ons is nou amptelik, die provinsie in Suid-Afrika met die hoogste Rarig. ja, werkloosheidssyfer. Nog erger, die werkloosheidssyfer het nou opgegaan van 40,5% na 53,6%. Jo, dis baie. Wat beteken, meer as die helfte van die mense wat kan werk in die provinsie is werkloos. Ja. Dis baie Dit kommerwekkend. maak nou vir my baie sin hoekom so baie mense maar weet kos nodig het, nê. Nee. Ongelukkig, dis waar. Ja, dis as mens kyk na gemeenskapshulp programme soos jou ma se mostersaad gemeenskap wat baie goeie werk doen, maar die mense raak al hoe meer en hulle het al hoe meer hulp nodig van mense wat dit dalk kan bekostig. En wat hartseer is, as jy sien ook maak winkels toe in Klerksdorp Ja. en tog hou die dis baie erg wat ek nou gaan sê, maar ek gaan sê tog hou die winkelkompleks eienaars aan om belaglike huurpryse te vra vir hulle. Die huur gaan al Asof ons nie dit genoeg is sukkel asof nie. wanneer die kleiner winkeltjies toemaak, dan stoot hulle die huur van die ander Ja. op om daai te cover. Ja, en So tog ja, nou eindig jy op ek ry nou ek ry gereeld in Lieskstraat op want weet ons dis nou maar die roete werk toe vir my vroutjie. Hoeveel geboue staan leeg. leeg staan in Lieskstraat. Ja. Dis kommerwekkend. Maar in 'n geval, nou om terug te kom na hierdie ene toe. Hulle sê dat daar is 'n baie groot aantal wettige en onwettige foreign nationals is nou. Ja. Maar hulle sê they make up less than 1% of the labor force. Hoekom dit kommerwekkend is, dit beteken dat uit 100 van hierdie mense wat van ander lande afkom, is net een persoon het werk. Werk van die Uit, van 100 mense het Ja. net een persoon werk. So waar is die res nou? Wat doen die res? Ah,
En ongelukkig lei dit tot situasies soos mense wat nou begin krimineel word of dinge doen. Diefstal en inbrake en ons het so 'n dingetjie gehoor van die polisie wat sê maar as hulle inbreek of hulle oorval jou of hulle steel selfs net jou selfoon, ons gaan maak nie meer sake nie. Yep. Ons gaan maak nie meer sake nie. So die polisie kan nie regtig hulle werk doen om ek wil sê ons dorp skoon te maak nie. Weet jy, die SAPD het gesê asseblief enige insident in die middendorp veral, maar by huise ook, maar veral in die middendorp, rapporteer dit, gaan maak 'n saak oop. Hulle kan niks doen as daar nie 'n saak oopgemaak is. Ja, maar dis 'n bewys, nee. Ja. Hulle moes op telke male mense wat gearresteer word weer laat gaan omdat daar nie 'n saaknommer is nie. As jy 'n saak gemaak het, dan moet hulle die mense laat gaan. Al het hulle niks gesteel nie, gaan rapporteer dit om 'n insident te rapporteer. Ja. Wat gebeur is, daar's 'n geoutomatiseerde stelsel waarheen al die insidente in Pretoria op die SAPD stelsel geregistreer word. Okay. En resources van die staat word geallokeer outomaties deur die stelsel afhangend van waar crime volgens die stelsel die hoogste is. Okay. Nou kom ons sê daar is 10 insidente 'n dag in Klerksdorp, maar net een word gerapporteer. Dan lyk dit Dan vir die stelsel lyk dit asof hier niks aangaan nie. Terwyl as elke persoon daai goed gaan rapporteer om daai insidentnommer te kry, dan gaan die stelsel begin agterkom. Klerksdorp het meer hulp nodig, meer resources, meer voertuie en meer patrollies ensovoorts. So ons moet onthou, moenie die SAPD se werk moeilik maak deur nie insidente te rapporteer nie. Hardloop minder Facebook toe en gaan regtig na die stasie toe. En die ander ding is ook, hulle het so desperaat geraak vir mense om insidente te rapporteer, dat hulle nou selfs vir jou by jou huis, hulle sê skakel die polisiestasie en rapporteer en sê jy is te bang om polisiestasie toe te kom en hulle stuur iemand uit om jou verklaring te kom neem. Dan gaan mense wees wat klaar daaroor, jy weet dit, nê? Ja, ek weet, maar maak seker die nommer wat jy kry is die korrekte nommer wat jy gekry het van saps.gov.za en as jy nie deurkom op die nommer nie, daar is 'n ander nommer, 'n 0800 nommer. Ek sal die nommer hier onder in die beskerm sit wat jy kan skakel as jy nie deurkom nie. Dan kan jy daar rapporteer dat jy nie deurkom nie ensovoorts en die Klerksdorp SAPD sal letterlik vir jou terugskakel. So, en lê op hulle nekke, jy weet. Kyk ons gaan kykers, jy weet sê ja, maar ons gaan bel, maar hulle gaan nooit tyd kom nie, jy weet. Julle mannekrag is te min ensovoorts ensovoorts. Lê op hulle nekke. Lê op hulle nekke. Onthou, hulle is daar om 'n diens te lewer en jy moet hulle herinner dat hulle daar is om 'n diens te doen. Maar wees vriendelik ten alle tye. Ja, natuurlik. Onthou dat ons het hulle hulp nodig en deur sake te rapporteer, maak ons die insidentnommers groter en Pretoria se SAPD moniteringstelsel bring dan hopelik vir ons meer. Dis wat ek nou net wou sê, as hulle dalk nou sien maar Klerksdorp het regtig 'n probleem met al hierdie skelms, dan kan ons dalk meer mannekrag kry. Sien, mense sê ja, maar hulle weet mos hier's 'n probleem in Klerksdorp. Nee, hulle kan nie weet staan nie. Wie wat daai moniteringstelsel monitor nie Facebook nie. Presies. En dis ongelukkig waar mense daaroor praat en in die media en allerlei ander plekke behalwe met die SAPD. As jy daai saaknommer het nie, bestaan nie saak nie. So asseblief, dit help nie om te praat oor iets as dit nie bestaan as 'n saaknommer by die SAPD nie. Ja, want ek kan maklik jok en sê dit gebeur en dit het nie. Daai dien is 'n bewys maar dit het gebeur. So precisely. Alright. Baie ek wil nie sê dis komies nie, maar dis kommerwekkend eintlik, maar tot 'n mate is hier aardige dinge wat gebeur het en ons moet hier ook begin kyk na ons eie mense en die situasie as 'n geheel. Okay. Daar was 'n geval gewees van 'n 92-jarige man en 'n 75-jarige man wat by 'n old age home, hulle sê nie presies waar nie, maar die vermoede is dit is in Brits gewees. Okay. Hulle sê net Noordwes. Ja. Het 'n ander bejaarde man in dieselfde ouete huis aangeval en doodgeslaan. Blykbaar was die klomp op pad na die toilette toe of op pad uit of terugkamers toe. Ja. Toe
die 80-jarige man in een van die manne gestamp. Per ongeluk of nie. Nou, soos 'n grommerige ou oompie. En die grommerige ou oompie het met sy krikke, die een met die krikke en die ander een met die kierie, die karakter begin aanval, want die 75-jarige en die 92-jarige manne is groot vriende gewees. Hulle val toe die 80-jarige aan en slaan hom dood. Ja, toe is hulle nou gearresteer, want dit is mos nou 'n moordsaak. Op 92. Kan jy imagine om op 92-jarige ouderdom gearresteer te word? Jy gaan dronk toe oom. Ongelukkig is albei in hierdie selfde maand oorlede in die tronkselle. In die tronk. Omdat hulle nie die sorg kry wat hulle in die ouer huis kry. O, natuurlik, shame ja. Hulle is altyd dood aan hulle mediese toestande waarin hulle nou maar suffer en daar sorry, maar ek kan nie help om te lag nie. Dit is baie hartseer, maar dit is soos jy's nooit te oud om stront aan te vang. Dis hy. Ja. En die ding is jy moet onthou, as jy nou gearresteer word, jy gaan nie jou sorg kry, jy gaan daai lekker warm bed hê en al sulke goeters, nie? Shame man. Dink jy sal op pad begrafplaas toe en dan gaan sit jy nou in die tronk, daai koue selle, 92 is oud, Rian. Dis oud. Never mind, 75 is oud. Ja, 75. Daar's daar wat ek oud voel. Ja. Nou voel ek baie jonk. Dit is 18 jaar. Maar ja, ek wonder of mense op 92-jarige ouderdom nog kan hennies toe gaan. Natuurlijk! As jy iemand kan raakslaan, dan hoort jy in 'n pub fight. Nou, Maggie, onthou jy 'n paar maande gelede het ons gepraat oor die nuwe solar plant projek wat beplan word vir die so lekker groot. Ons sit en wag nog die hele tyd daarvoor want ons het gewonder, ek het al begin wonder, jene, is hierdie nuus wat ek raak gelees het fopnuus. Fopnuus of fake of wat het nou gebeur? En blykbaar nou op die 26ste Junie het die kantoor van die Executive Mayor en Local Economic Development Directorate in Matasana uiteindelik 'n vergadering gehad. The purpose of the meeting was to inform the local SMMEs about a solar power plant project that will be established in Matasana to increase the power capacity and boost megawatt output. In elk geval, ons het die eerste keer hieroor gepraat in episode 12 op die 3de Mei. Ja, dis 3de Mei gewees. So dis nou amper 2 maande, 2 maande terug. Ja. So gelukkig het ons hom raak gelees en ek is bly dat hulle dit nou uiteindelik bevestig het. Maar so gepraat nou moet dit net deurgevoer word. So gepraat van krag. Okay. Ja. Ons het in 'n paar van ons episodes al klaar oor ons groot rekeninge en goeders, maar ek dink daar's nou nog 'n skok vir ons op pad as Eskom reg kry wat hulle wil reg kry. Hulle het gevra hulle wil krag opstoot volgende jaar met amper 44% omstandighede vir sekere mense. Mense wat direk van Eskom af krag kry, wil hulle opstoot met 36.15% en dan mense in munisipale areas met 53.55%. Dis so baie. En nou moet ons ook onthou, munisipaliteite wil nou nog ekstra geld maak deur 'n persentasie. Nou weet AfriForum, beklei nou dat munisipaliteite 12% daarop bylaai. So ons nou 12% bylaai op hierdie 43.55%, dan gaan ons krag op met 55% in munisipale areas. Dis die helfte, basically, meer as die helfte. Dit is rof. Ons sukkel al klaar om kop oor water te hou met ons rekeninge. Dit is, en dan gaan die geld daar waar dit gaan, nee. Weet jy, ja, exactly. Jy praat nou van groot kragverbruik, maar weet daar's mense, 600 kilowatt is nie vreeslik baie nie. Dis so 600 eenhede. Jou gemiddelde huishouding van 4 mense gaan van tyd tot tyd oor daai 600 kilowatt, daai 600 eenhede. Dan daai wat oorgaan word tans gecharge teen R4.03. Dis baie geld. Maar dit gaan dan op na R4.54 toe. Ek weet jy, dis maar hard so ek het gister met 'n dametjie vriendin van my gepraat en sê, alles gaan op. Alles gaan op. Jy kry dalk 'n verhoging in jou salaris, maar dis nie 'n druppel in die emmer in vergelyking met die elke dag se lewensdinge wat opgaan. Ek weet nie wat gaan ons word nie, hoor. Ek weet nie hoe hulle inflasie uitwerk nie, maar die inflasie wat ek werklik sien is in die winkels, veral goed so suiker.
Wie jy, dit voel vir my soos nou die dag toe ons nog suiker gekoop het en ek praat van 'n 2,5 kg. Special vir 1999. Exactly. Dis nou die dag. Nou is dit al R50 'n pak. Waar kry jy vir R50? Wel, dis op special. Okay, moet op. Dit gekleen nou. Dis my notification. Dit, O. My vroukie vra ook vir my. Dag jy stamp die glas af. Ek het hom verander en dit klink amper asof iets iewers afval. Dis hoe ek dink jy stamp jou Rian se koppie koffie daarop. Nee, die meeste prys wat ek sien is 69,99 vir 'n flippin 2.5. Nee, waar koop jy? Ag nee. Maar ja, want jy het gesê special. Ja, daar is specials. Nee, ons het nou hier by Spar by ons gekry. Was dit op special? Ek dink dit is 53 of 54 rand. Dis baie goedkoop. Nou, dis baie goedkoper as van die ander plekke. Dis nie baie goedkoop nie. Ek koop my breinsuiker vir die wat suiker drink. Ek is een van daai gelukkiges wat besluit ek drink meer suiker nie. Ekskuus, nee, ek praat spesifiek van breinsuiker. O, is dit? Ek praat van wit suiker, hoor. Nee, niemand kan wit suiker meer bekostig nie, behalwe ryk mense. Ons is ryk mense. Maar ryk, want ek moes 'n pak gekoop het, my mense love. As ek so teen dag 3 kom wat ek nie gestort het nie, dan begin ek ryk, maar ja, ryk. Dis jy praat so van dit ek het 'n grappie gister gelees wat die ou sê hy haat dit so as hy in Pick n Pay van 'n winkel inloop en die mense sê my hemel lewe jy nog dan sê nee ek het net gou die dood uit opgestaan 'n paar goedjies te koop ek gaan nou weer terug graf toe. Jy weet so gepraat van grappies. Ons sien ons hierdie vroue wat die wenkbroue so teken op hulle gesigte. Teken. Ek sê nou hier daar vir 'n kassier Jenne, dink jy jou wenkbroue is 'n bietjie hoog geteken nie? Sy het baie verbaas gelyk. Ek wou net sê, is vrak nog geskik, maar jy weet ek kom alweer 'n ding. Ek kon nie dink dat jy dit vir haar sou vra nie, maar okay. Jy daai hoë wenkbrou. Dink ek kan help jou of baie verbaas mense. Okay, ja, ons praat lekker stront. Wat gebeur hierdie naweek? Maggie, wat gebeur waar? Het baie vol geraak. Vandat ons besluit het ons gaan hom nou vergroot maak en tot die einde van die jaar of vir die volgende 6 maande plus events bysit, het hy nou gegroei na hierdie week op 38. En dis nog nie eens alles nie. Daar's mense wat vir ons bly goed stuur, maar ons het 'n versoek. As jy 'n advertensietjie maak seker daar's minstens 'n telefoonnommer of 'n WhatsApp nommer waar mense jou kan kontak en as jy jou event hou by 'n plek wat nie baie bekend is nie, sit asseblief 'n adres by dat mense weet waar dit is. Ons kry nou baie versoeke van mense met arbitrære name wat ons nog nooit van gehoor het. En ons weet nie aldag is dit nou 'n Potch, is dit 'n nuwe plek wat oopgemaak het, is dit dalk in Johannesburg nie. En nou is ons net bang ons plaas hom dalk nie vir jou nie en dan gaan jy nie voete hê nie. Moenie vertrou dat jou inligting in jou post is nie. Ja. Ons sit nie alles in 'n post nie. Ons het 'n prentjie nodig waarop al daai inligting moet wees. Veiligste is mense lees ook nie meer nie, so hulle kyk daai prentjie en dis dit. So doen dit dalk so. Weet Mia sing môre aand by Kuba. Ja, Mia, Juffrou Mia. Juffrou Mia. Vir baie van die ou onderwyseres van Klerksdorp. Ja, so sy gaan nog steeds skool. Maar sy's daar en ek weet klas op se meeste mense ken haar. So en dan het ons Dayjol daar by Ascaripap. Ja, Dayjol, ja. Ja, daar's sangers daar. Kan jy onthou wat klub bied dit aan nie? Dit is Iron Maiden. O ja, Iron Maiden is dis Dion Fincham in ja, hy is lekker groot. Ek was laas jaar by hom gewees. Is ook 'n baie lekker event. Lekker manne, ja. Maak 'n draai. Ek gaan kyk of ek dalk 'n vinnige draai kan maak daar. So sien hoe as dit koud is, nee, gaan ek nêrens hierdie naweekie. Jammer. Ek's lus vir 'n potjie. Jy dan laas naweek gepotjie. Ja, nee, 'n potjie is altyd ek sê elke naweek potjie as ek kan. In die winter In die somer braai ons, maar in die winter 'n potjie ek as ek kan. Ja, ek hou ook van potjie. Dan het ons 'n nuwe ouetjie en ek sien die mense daar by Maryland. Hulle is oulik in die sin van die woord. Hulle nooi kom nuwe mense en nuwe kunstenaars en hulle het nou 'n nuwe kunstenaar, Chris Valerie, is daar. Nog nooit gehoor van hom nie. Hy's vanaand daar. Maar ja, kom ons hoop ons kry die nuus episode uit voordat hy optree. Maar ja, hy is daar vanaand. Ons sal. Ons werk hard.
Maar ja, geniet dit as julle daar kom en dit is ook daar's geen kostes daar. Nee, hulle vra nooit Maryland vra nooit kostes vir hulle kunstenaars nie. En selfs danse. Hoorie ek like om na 'n plek te gaan dans. Dit het my baie dink in die ou koffiekan. Die opset wat hulle is regtig baie lekker. Want die mense sit lekker reg rondom en jy lekker spasie. Ja, ek wil nie 'n plek promote nie en ek gaan dit nie doen nie, maar genade, hulle is regtig nie duur nie. Nie met hulle kos nie met hulle alkoholiese verversings nie. Ek hou baie van Maryland. Al wat ek van nou is ferm te ry as jy dalk 'n verversingkie gehad het. Dit voel ver. Dit is nie reg. Ek praat van vir die kops. Nie vir my. Ja, daar's ongelukkig baie staanplek vir hulle. Jy drywertjie saamvat. Nou, interessant, ek weet nie hoeveel van julle ken Sunset Dreams nie, maar by Sunset Dreams, môre en Sondag is daar 'n wintermark. So as jy weet waar Sunset Dreams is, dis nou een van die advertensies ongelukkig wat ons moet uitlig en sê ons weet niks meer as dit wat hy sê. Daar's ongelukkig nie 'n telefoonnommer by nie, daar is 'n e-mailadres by. Julle kan gaan kyk op wat gebeur waar op ons page en dit is daar die verdere inligting. Dan het ons by Pick n Pay. Pick n Pay se wintermarkte. Hoe ken die mense om groot Pick n Pay? Die groot Pick n Pay by in Buffeldoornweg. Is daar die oupa en ouma mark. Dit lyk my oulik, want daar's die as ek sê oupa en ouma gaan nou verskriklik klink as ek sê daar's die ou tyd se goed soos Jaffles en pudding en So, maar ek weet ek het op die wiese post of video wat sy gelaai het, sy gesê kom kinders van die oupas en oumas uit. Dit was nog of my oulik want ja, die oupas en oumas met kinders uit wat hulle met die oupa en ouma uitvat, maar gaan maak 'n draai daar 'n kompetisietjie ook. Dan 'n bietjie meer van dit. O ja, daar's blykbaar hulle vra dat die klein kinders 'n briefie skryf vir oupa en ouma oor oor hulle oupa en ouma en verduidelik hoekom hulle oupa en ouma baie spesiaal is. En hulle het verskillende ouderdomskategorieë van 4 tot 5, 6 tot 8 en dan 9 tot 10. En dan die wenbriefie sal aangekondig word 12:15 die middag. So dis nie te laat nie. So jy kan Daar gaan pryse wees, maar ons is nou net nie seker wat nie. Ons weet nie wat die pryse is. So ja, ons dit gaan ook 'n surprise obviously wees. Ja, maar hulle het altyd maar dis ietsie lekkers. Dit is dis min vir die kinders. Dis iets vir die hele familie en veral vir oupa en ouma want oupa en ouma tensy hulle 'n bike het, gaan nie na 'n day job doen nie. Dis so verbaas. Ek is ook 'n man. Ek love my. Ons het al 'n paar oupas en oumas teëgekom by day jobs wat willer is die Wille Weste. Ja, maar hulle is die ou ducktails. Hulle ken van hulle ken gedra. So. Dis 'n mega gewees. Okay, en dan Sondag, nou, ek vermoed hierdie is ook weer in dit is in Potch. Ja. Dit is die Rooi Food Market vir die mense wat nou 'n bietjie wil gaan rondry. Sondag is daar 'n Rooi Food Market in Car Boot Sale by van Rooi en Hall in Piet Bosman straat in Potchefstroom. Ek sien hy gaan 'n bietjie groot raak hierdie een. Hulle beplan 'n bietjie met hierdie spesifieke een van Potchefstroom gaan want ergens het ek 'n datum raak gelees dat hulle Griekse kos. Ek sien ek wil baie graag gaan. Is ook 'n Saterdag en Sondag. Ek weet nie of die een is of 'n ander een nie. Ek moet dalk net gaan dubbel seker maak, maar wat hulle fisies al die Griekse kosse wat jy kan gaan koop daar. So dis nogal baie oulik. Ek wil so 'n bietjie meer gaan lees oor dit. Okay. En dan volgende naweek, Vrydag, neem my op vlerke. Ek love, ek het al van sy shows bygewoon. Hy sê hier op die oomblik. Hy is wie wat en hy love ouer mense. Hy love ouer mense en kom sy. Ja, hy gesels met mense. Hy vertel ook sy storieetjies so vanaand, maar die jong mense ook. Hulle is dol oor hom. En hy geniet hulle as hulle voor die stage kom dans en so en so. Hy is volgende naweek daar by Rio Casino. Dit gaan nou weer vet pret wees vir die jong klomp. Nou amper vir enigiemand. Ja. Hy gaan nou daar wees, R180 per persoon en is gereserveerde sitplek. Ja, sorry. Maggie? Ja, ek sê mos nou niks nie. Dit is 'n gereserveerde sitplek. Dit is 'n goeie idee. Dan The Amazing Reptile Roadshow. R50 per persoon. Ja. Volgende week by die Wyntuin. Is dit volgende week? Is volgende week. Is ons al klaar die middel van die jaar verby? Ons is middel van die jaar, die maand verby. Nee, ons is daar alweer, hoor. So die somer is op pad.
Kyk die blare hoe snaaks val dit. Ja, al die blare het nog eers afgeval. Dis soos of hulle agterkom ons lentelbloeiseltjies met uitkoms en dan moet ons val, jy weet. Ons winter het lank gevat om daar te kom, maar hy's uiteindelik hier. Ja, ook nog nie rarig, ons het toch nie rarig so koud gekry. Wel, ek het, maar ons het nog nie rarig so koud gekry nie. Ja. En toch is dit alweer besig om te draai, nie? Kom het agter, hy draai. Dit raai. So dit is dan The Amazing Reptile Roadshow, maar daar's ander dinge by Wyntuin ook. Hulle gaan perdry ook. Daar's perdryritte. Ja. En daar's ek wens ons moet 'n plan maak om daar uit te val. Ek was al daar, man. Maar ek was nie met al hierdie lekker goed op. So dalk moet ek dit volgende naweek bietjie 'n prioriteit maak. Ek sou lus vir 'n bietjie perdry, maar ek weet ek gaan afval. Nee, ek het nou uitgeraak. Maar volgende naweek, lyk my volgende naweek is ook weer lekker markte. Ja, maar dit moes nou almal weer gepy. Ja, dan is dit Eden se markdag weer. Hulle daai was jy al daar? Nee. Ek was by Eden geweest, maar nie op die markdag. Ja, ek was by een van Eden se mark daar en ons het wat noem mens daai spookasem? O ja. Ek het in my lewe nie gedink dat 'n spookasem so groot gerol kan word nie. Dis so 'n ding. Jy wil een mens kry nie opgeëet nie. Hulle doen baie moeite om vir die gemeenskap goedjies aan te bied. Ja. Ek dink jy betaal R10 entry as ek dit mis het nie. Daar's 'n R10 entry, ja. Dis maar as jy kyk wat dis nie geld nie. Maar daar's lekker goed, weet daar's 'n parfuumstalletjie waar ek verbygestap het en joh, dis die lekkerste reuke. Daar's 'n pizza cones. Ek love dit. Ek hoop hulle het weer die pizza cones daar, die mense wat die pizza cones laas daar gehad het, hoop julle het weer die pizza cones. Ek het wat is die ander lekker ding wat ek gehad het? Ek het daai corn dogs. Gaan jy vir kos doen? Wie weet, ek is een van daai mense as daar 'n klomp tuingoedjies, kosgoedjies is, dan sit ek knibbel ek aan al die goeders. Ons moet laat jy begin bietjie punte gee van wie ek vir mense punte gee of wat lekker is. Ja, maar baie, hulle het Griekse kos ook daar. Just by the way, vir die mense wat die Potchefstroom wil. Ja, as jy nie jou petrol Potchefstroom wil vat nie. Maar ja, en dis dan het ons die Dinosaur World wat op ons mag kom nou 31 Augustus. En daar's meer iemand wat vir ons kaartjies weggee. Virgil Combs. As die mense op Virgil Combs se blad gaan, daar's 'n inskrywing. Jy kan, ek dink is 4 kaartjies wat jy kan wen. Jy gaan op die link en jy vul al die goedjies daar in en jy staan 'n kans om 4 kaartjies aan die Dinosaur World toe te wen. So regtig. En Virgil Combs doen baie vir die gemeenskap daar. Ek kan nou nie baie uitbrei. Ek wil nie baie, mag nie baie uitbrei nie, maar ondersteun daai mense. Hou hulle page dop. As jy nog nie op hulle page is nie, gaan like hulle. Dit is 'n internet server provider, seker reg. Virgil Combs, ja. Ja. So gaan loer hulle uit. Hulle is ons hoofborg as ons buite uitsendings het, regtig en awesome mense. Ek wil nou net dieselfde sê, awesome mense. Kyk van die stel deur tot as seun en man, hulle is regtig, ag dit is familiemense daai. Dit is. En weet wat, dis lekker as jy saam met sulke mense kan werk om saam dinge gedoen te kry. Jy's vir die gemeenskap. Vir die gemeenskap. Jy's vir die gemeenskap. En ons het juist 'n dingetjie wat nog gaan kom. Ons het nog 'n plannetjie of 2 om saam met hulle gaan werk. So ja, maar dop. Ja, definitief. Definitief Marius se ons die golfdag Marius se dag gaan nog kom. Ja. En ja, ons wil vir julle sê hier is ons spasietjie hier onder. Dit is nog te huur. Jy kan jou advertensie hier onder vir jou besigheid sit. En kontak ons, daar's Maggie se nommer. Dan kan julle ook op ons nuusblad adverteer. En as jy 'n besigheid het en jy wil 'n bietjie spesiale advertensietjie doen of vir die mense laat weet waaroor jou besigheid gaan, kontak ons gerus. Hier is ons. Ja. Ek het nou Sondag Overland se warm etes toe nou gaan probeer. Liewe genade. Ek haal my hoed vir julle af. Dit is nie net lekker nie, so flippend baie. Wie wat jy kan sê en doen net wat jy wil. Vir R50 vir R50 gaan jy nêrens anders soveel kos kry. Krean so groot wat my bak was as my T-bone, wel ek het nie T-bone steak gevat, my man hulle het, maar so groot was daai T-bone steak gewees met die lekkerste roe mushrooms en die sampioene nou en boontjies en rys en sous en dan het jy nog 2 slaaie bygekry met 'n malvapudding. Alle malvapuddings bly lekker. Hulle is baie lekker hoor, man. Jo, ek wat nie 'n soet tand het nie, kan nie eers die helfte eet. Dis die ding, ek is my kos het oorgestaan met ek het hoender gevat en was way too much. Hulle gaan ook jy moet hulle dop, hulle so nou en dan potjie kos, hoor, dan kan jy daar gaan bestel. Maar
Wel dan, daar gaan nog baie verwikkelinge kom. Hulle is besig om baie dinge vir die gemeenskap aan te raak. Elke ding wat hulle gedoen het, ek het ongelukkig die post te laat gesien. Hulle het gister uitgegaan na die kinderhuis toe. Maar Hulle het bietjie al die mense wat vir die kinderhuis werk, het hulle ek verstaan 'n koppie koffie of iets gegee om bietjie dankie te sê. En hulle het net tyd saam met kinders by hulle nou sweeties gevat en wat, maar hulle het eintlik gegaan om die dag met die kinders, veral met die skoolvakansie kindertjies wat ingebly het wat nou nie uitgeplaas was nie, het hulle tyd gaan spandeer. Daai mense, ek wil eintlik sê nie daai mense alleenlik nie, Bianca het hart van goud. Daai vrou awesome, sy het op haar video gesê sy kom ook daar uit. So dit het haar na in die hart O, ja. So well done wat jy vir die gemeenskap doen en obviously die ouens agter dit sê vir haar, ja, jy mag voortgaan. So nee, hulle doen goed. En voordat ons klaar maak, so gepraat van die organisasies wat vir die gemeenskap iets doen. Ek het hierdie week op 'n interessante WhatsApp ding gelees, maar wag, laat hom gaan soek. Het iemand gepraat oor 'n WhatsApp in ons gemeenskapsgroepie, ons neighborhood groepie, dat daar is in verskeie dorpe hierdie organisasies en mense wat bymekaar kom en maak hulle potholes en goeders reg. Okay. Toe sit ek vir hulle die link op na Mosterdstaat gemeenskap hulp en sê, want hulle sê daar, sal dit nie nice wees as ons so iets in Klerksdorp kan kry nie. Toe sê ek, hey, hier's reeds iemand wat dit doen. Mosterdstaat gemeenskap hulp, hulle doen dit, hulle maak potholes reg, maar hulle kan dit slegs doen met die hulp van die gemeenskap. So as jy nie self kan 'n pothole gaan regmaak nie, dan kontak hulle en hulle werk daaraan. Ja, gee 'n bydrae sodat hulle dit kan. Weet jy, en as jy dink R100 is nie baie nie. R100 vir hulle maak 'n verskil as 'n klomp mense. R100 klink nie baie tot jy dit nie het nie, maar nodig het. Dan maak dit 'n hense verskil, regtig. Dit is. En onthou hulle gee vir op hierdie stadium dink 6 mense wat werkloos is. Ja, ek dink dit 6, ja. Is dit vrywilligers wat nou kom help? Hulle kry 'n betalingkie vir die dag omdat hulle kom help. Ja, hulle so dit help ook weer ander mense wat nie werk nie. Dit is werkskepping. So maar, hoe langer ons hierdie projek in die gang kan kry, en groter kan kry. Ja, dit is tot voordeel vir die hele gemeenskap. En dit maak ons baie mooier sodat jy nie 'n 4x4 nodig het om op ons paaie te ry. En hulle het al 'n hele paar paaie mooi gemaak. Dit lyk eintlik baie goed. Baie sê maar wat kan hulle doen om hulle straat te doen? Wat my ma besluit het om te doen is om vir daai straatmense te sê dra net R250 by. Dit dek nou daai parteer wat ewer hulle meer die paaie regmaak en jou straat kan gedoen word. So dit kom nie op die hele gemeenskap af nie. Is elke straat in die dorp net sy inwoners vat. Ek wil nou net sê, vat 10 inwoners. 10 inwoners van daai straat. En dan gaan jou hele straat reggemaak word, blok vir blok vir blok. En die dorp gaan begin mooi lyk. So kontak my ma, ek dink ek kan haar nommer ook hier onder sit. Kontak my ma en vind meer uit. Sy Christus regtig baie lekker. Christus wel gedaan. Ja, hy's regtig in die oggende vroeg op en daar gaan hy my ma. En weet hy self 'n besigheidsman en dat hy nou nog ekstra tyd afsny om dit ook nog te gaan doen. Sy hulle doen harde werk. Hulle het koue oggende uitgegaan. Hulle het guts wat ek nie. Ja, nee, definitief. Ek hou van my ek loop rond sonder 'n baadjie, maar nie buite nie. Wag tot dit warm is. En dan het ons Michaela Michaela Chatwin. Wie het jy gesien wat daai vrou daai meisie, daai dame ingery. Daai jong dame mense kan haar admireer. Sy is 'n toonbeeld van ambisie en dit waar sy die tyd kry nie. Ek kry haar ma jammer. Kyk ek vir Janet jammer. Janet doen time management. Ja, sy moet nie. En onthou, dit is nie net dat sy 'n model is nie. Sy doen baie ander goed ook. En vir die mense wat kyk na Via TV, Via Afrikaans TV, Via. Ek praat Via. Okay, Via. Maak nie saak nie Via TV. 146 dink ek. Op TV. Maar adverteer vir julle. Via TV 146. Welkom by Kanaal 146. Daar is 'n programmetjie met die naam Avontuurjagters waar sy een van die aanbieders is. En ek het die geleentheid gehad hierdie week om daai introotjie wat sy doen. Hulle welkom by Avontuurjagters. Ja, julle vir Michaela daar sien met welkom by Avontuurjagters.
dis hier in Klerksdorp Die kameraman geskiet. sit Ek het dit al agter dit. geskiet. So ja, ons trots op jou Michaela. Rarig. Well done. En doen so voort. Ja, ek en jy is twee groot ondersteuners van Michaela. Ja. Sy regtig ons admireer haar vir daai klein lyfie, daai jong Jonge ouderdom dame. wat sal alles doen en Sy pak die wêreld aan. ondersteuningsnetwerk, Ja, regtig. En dan het ons vir Mianey. Mianey, klein Mianey, shame. Ons gaan 'n video maak oor dit. Ons wou dit graag, ons wou Mianey se hele storie hier in die nuus vir Ons julle praat te gebring het, veel. maar daar is Ons praat te veel. daar is te veel inligting en ons wil nie dit afskeep Ja. in vergelyking met ons hele storie nie. So Ons het haar ma gevra om vir ons 'n video te sien. Ja. Ek sal daarvan hou as julle dalk na 'n video kan kyk sodat julle kan weet hoekom ons dit doen en wat ons vra en waartoe dit sou gaan. En ek wil nie te veel daaroor uitlaat nie, so ek vra kyk die video eerder. ja, ons gaan 'n aparte video maak wat op sy eie gaan staan en dan kan julle daai video van haar kyk Ja. en ondersteun haar asseblief. Ons sal dit baie waardeer. Klein bydra weer eens daai R100 verskil wat vir 'n gesin sou iets beteken wat jy dalk nie eens gemis het. Dis hy. En dan Marisel en Anelda en die twee oupas geluk. Ek het gesien julle het gister ouma en oupa geword. So daar's 'n nuwe lyfie word trots vir Ja, jenne. So, ja. Ek het gesien daar's sulke mooi pink Beautiful voetjies. dogtertjie daai hoor. Sy's cute, regtig pragtig. So baie baie geluk aan geluk, julle, regtig. En daar's hy. Ek dink ek het nie jy's meer veel te sê nie. Nee, dit vir die mense wat gaan kuier môre veral by die Dijol. Dit is lekker. Ek geniet altyd uit Dijol. Gaan probeer om daar uit te val. Ja. Maar ons sal sien wat gebeur. Geniet dit en onthou, dink voor jy drink. Ek like dit. Week. Veral op die twee wiele asseblief Ja, ouens. Dis lekker om te kuier, maar wees versigtig. My skoonpa het altyd gesê is lekker om jy kan 'n lekker mens wees. Ek kan nie onthou hoe sny daai stukkie uit. Okay, anyway. Maar heel veilige naweek. Wees warm. Wees veilig en ek sien julle volgende week weer op hierdie bank. Sien julle volgende Vrydag weer. About a solar plant project that will be established in Motlasana to increase the power capacity. Sorry. Oh my word. Ek gaan daai nou weer probeer. Okay. Sorry. Okay. The purpose of the meeting was to inform local SMMEs about a solar power. Sorry.